Welkom. Jy luister na Kort en Krachtig met Fanny Meyburg. Kom ons word krachtig deur die woord. Skakel elke maandag tot vrijdagochtend om 6 saam met my. Ons het nou eers gekyk na bitterheid en gister het ons gekyk na jaloersheid en vandag gaan ons so 'n bietjie kyk rondom rebellie. In Spreuke 17 vers 11 sê Salomo, hy sê 'n bose man soek net rebellie. 'N bose man wil net rebelleer teen almal en alles. Daarom sê hy hier se konsekwensie. Hy sê daarom sal 'n wrede en genadeloose boodskapper teen hom uitgestuur word. Wat is 'n boodskapper? 'N boodskapper gee vir jou 'n boodskap. 'N boodskap met ander woorde wat jou die resultaat en die konsekwensie gaan bring vir jou rebellie. Daar gaan 'n straf wees teen die bose man se rebelse hart. Nou rebellie is weerstand teen enige vorm van gesag en dan ook teen 'n hoër gesag. Nou dit is my baie interessant dat as ons die Bybel gaan lees en bestudeer, dan sal ons sien dat baie gevalle van rebellie wat aangemeld word in die Bybel teen God geopenbaar was. En die rede hiervoor is omdat God se gesagstrukture daar gestel is en dat God daardie strukture daar gestel het. En die deel van God se wil is om die mens te beskerm en 'n goeie lewe hier op aarde te lewe. Gesagstrukture is deur God daar gestel. En gesagstrukture is daar om die mens te beskerm en vir ons 'n goeie lewe op aarde te gee. So rebellie teen gesag is indirek tog 'n rebellie teen God en God se wil. Nou Hebreërs 13 vers 5 sê, daarom as jylle die stem van God hoor, moenie jylle harte verhard soos in die rebellie in die woestyn, toe hulle God verbitterd teen hulle gemaak het nie. Met ander woorde, God het hard in sy eie hart geword teenoor 'n mens en die mense, die volk, wat gerebelleer het teen God se gesag. Nou Salomo skryf daaroor en hy sê dat 'n man uit die boosheid van sy hart rebels optree, Spreuke 17 vers 11. Nou rebellie, soos bitterheid en jaloersheid, is kondisies van die hart en gees van die mens. Ek beleef al hoe meer, en ek weet nie of dit jou belewenis ook is nie, maar ek beleef al hoe meer hoe dat rebellie posvat by ons jonger geslag. En ek dink dit is maar oor al die eeuwe heen, was dit maar so gewees, want ek meen ons lees daarvan in die Bybel. En dit is so asof daar in die tyd waarin ons nou lewe, 'n groter verval besig is om te kom. En die Bybel sê ook dat wanneer die tyd van sy wederkoms nader kom, dan sal hierdie goeders al hoe meer posvat in mense se harte. Mense sal meer rebelleer, mense sal meer verbitterd wees, mense sal groter jaloesie toon teenoor mense. En dit voel so vir my in die tyd waarin ons lewe. En daar is geen of baie min agting en respek vir byvoorbeeld ons ouer geslag. En vir die huisreëls wat ouers neerlê as weer eens beskermingsmiddels vir hulle kinders. In skole, totale weerstand teen gesag en dissipline. En hierdie rebellie maak dat die mens eintlik in sy hart ontsag en gesag vir absoluut niks het nie. En daarom sien ons die totale afbreek selfs van skole waarin kinders moet skool gaan en universiteite, technikonne, hoe daar uitgevaar word en afgebreek word en afgebrand word. En dit is so 'n totale rebellie teenoor vandagse gesagstrukture. En weer eens, moet ons versigtig wees en moet die mens versigtig wees om hierdie rebellie te openbaar teen gesagstrukture, want dit is God se wil en God se plan. Nou ons kan kyk in politieke sisteme, hoe daar gerebelleer word teen gesag in werksplekke. En weet jy wat? Ek sien dat die rebel verwag, nee. Dit is so asof die rebel, hy vereis dit. Hy verwag dat almal volgens sy pype sal dans, sodat hy sy wil kan kry in die lewe. En dit is so asof die rebel selfs verwag dat God sal maak soos hy of sy sê. En as die mens nie maak wat hy of sy wil hê, en as God nie sal maak soos wat hy of sy dit wil hê nie, dan rebelleer die mens teen God en hy rebelleer teen God se orde strukture in regerings, in skole en selfs in die kerk. Jy weet, jy sal sien hoe dat Paulus duidelike riglyne gee vir ons, hoe daar opgetree moet word deur ouderlinge en diakens. En selfs hierin is daar weerstand.
ouderlinge en diakens wat nie wil doen soos wat die kerkse riglyne sê en wat die woordse riglyne sê nie, maar hulle wil volgens hulle eie reels wil hulle optree en doen wat hulle doen en nog steeds binne in hulle posisie staan. Al is wat hulle doen verkeerd, hulle wil steeds in daardie posisies bly. Dit is om te rebelleer teen die orde en die gesagstrukture wat God daar gestel het. En die rede vir gesagstruktuur is om orde mos te handhaaf en om mense te beskerm, om in veiligheid saam met mekaar te kan werk en te kan woon. En weet jy, die rebel verongeluk hierdie plan van God. Nou ons weet volgens die Bybel dat rebellie toch die geesgenoot is van die grootste rebel wat ooit bestaan het in die skeppingse geskiedenis. En dit is die Satan homself. En die woord van die Here sê dat God straf rebellie. En die mens moet besef dat as die mens in rebellie opstaan en as jy sou opstaan in rebellie teen God en teen hierdie strukture wat daar gestel is vir jou veiligheid en gesondheid en vooruitgang, dan staan jy as mens op teen God en God verwerp nie net die gesindheid van rebellie nie, maar ook die persone wat optree uit rebellie. Nou voorbeelde hiervan, en ek het nou nog so een paar dingetjies wat ek met jou wil deel uit die skrif. Voorbeelde hiervan is die Satan homself, sy posisie, wat hy gehad het as engel van God. Hy het voor God gedien, soos wat ons een bykie vroeger gekyk het, hoe engel Gabriel voor God gedien het, so het Satan gedien voor God, en hy het sy posisie verloor as gevolg van sy geweldige rebelse hart en sy weerstand teen God. Ons lees hoe dat Korag daar in die Oud Testament, toe die volk uit Egypte uitgetrek het, daar na die beloofde land toe, hoe het Korag sy lewe en die lewe van sy hele gesin en al sy besittings nie net in gevaar gestel het nie, maar alles verloor het as gevolg van 'n rebelse hart. 'N man wat opgestaan het teen die gesag van God en die gesagstruktuur wat God daar gestel het. Saul het sy posisie as koning verloor, omdat hy teen God gerebelleer het, 1 Samuel 15. Nou ek wil ook hê dat jy sal sien hoe ons vorige twee gesprekke rondom bitterheid en jaloesie hak aan rebellie. Hoekom sê ek so? Want Jakobus 3 vers 16 sê, waar afguns en selfsug is, daar is wanorde en allerhande gemeene dade. Nou die Amplified vertaling is ons nou die Engelse vertaling wat dinge so bietjie vir ons ophelder. Hy gaan in Engels staan dit so, for wherever there is jealousy and contention, there will also be confusion, en dan in hakkie sê hy, rebellion and all sorts of evil and vile practices. So die Amplified Bible sê dit vir ons duidelik, dat waar jaloesie is, daar is rebellie ook. En jaloesie en rebellie en bitterheid, hierdie goeders loop maar in 'n mate saam met mekaar. Hoekom? Want onthou, die Satan is die vader van hulle almal. En as ons vir die Satan, het ons nou al in die verlede gekyk, as ons vir die Satan net 'n voetbreedte se deur sal oopmaak, hy is nie tevrede om die pinkie te vat nie. Gee vir hom die pinkie, dan wil hy die hele hand hê. As hy bitterheid in jou hart kan saai, dan wil hy jaloersheid en rebellie daan saai. As hy rebellie saai, dan wil hy graag hê dit moet end uitloop na bitterheid en rebellie en jaloersheid. Hy wil graag hê ons moet kom tot 'n totale geestelike verval. En ek wil ook hê dat jy moet insien dat 'n weerstand teen dit wat teen jou geloofs-oortuigings is, wat in die Bybel gefundeer is, nie verkeerd is nie. En nou, ek noem dit spesifiek weerstand en nie rebellie nie. Ons noem dit nie rebellie nie en tree ook nie soos rebelle op nie, maar ons noem dit geestelike oorlogvoering. En as jy vervolg word vir die evangelie van Jesus Christus, dan sê jy soos wat Paulus gesê het in 2 Timoteus 4 vers 7, ek het die stryd gestry, ek het die wedloop volëindig en ek het die geloof het ek gebou. Die gesindheid sal jy agterkom is heeltemal iets anders as rebellie. Al is daar 'n weerstand teen jou en 'n weerstand in jou geesmens teen diegene wat die evangelie byvoorbeeld teestaan. Rebellie en bitterheid en agressie is kamermaats en hulle loop hand aan hand. En die kind van God hanteer dinge anders met die liefde en die gesindheid van Christus.
En daarom gaan die kind van die Here nie toi-toi en asblikke omgooi en gaan papieren en goed op die presidentse kar plak en skryf teen mure nie. Nee, ek en jy is ons gewikkel in die geestelike oorlog en jou wapens is wapens van die gees, nie bitterheid en jaloesie en rebellie nie. Hierdie is die vrug van die vlees. Ons funksioneer as kind van God, as geesvervulde kind van God uit die vrug van die gees. En die apostels het nooit mense opgestook om in rebellie teen die Romeine op te staan nie. Gaan lees 'n bietjie mooi. Hulle het die goeie nuus van die evangelie net eenvoudig verspreid. Nooit ooit kon enige gesante van die wet die apostels beskuldig van vandalisme of rebellie of die omgooi van die regering nie. Hulle het in die gees beklei, agter toe deure, daar het God sy heilige gees hulle bekragtig, hulle moed gegee, hulle 'n woord gegee om te spreek, en dan het hulle weer uitgegaan, hulle het gaan getuig, en God het vir hulle die tronkse deure oopgemaak, God het vir hulle voorsien, en God het hulle genees, daar waar dit nodig is. So die apostels leer ons, dat om weerstand te bied is totaal en heeltemal iets anders as rebellie. Nou hier is die woord van die Here en ek vertrou die woord van die Here gaan vir jou rig in jou lewe as kind van die Here. Mag jy 'n mooi dag hê.